3 2 1. Dis baie makliker om voor 1000 mense te speel as voor, hoeveel is ons? 1 2 3 4 5 6 7 8. Waarvan ek die agste is en ek ken almal. Dis baie erg. Ek het 3,5 jaar terug 'n gitaar opgetel toe ek saam met Heinrich Pelser in Lesotho opgetree het. So dit is die kort en lank van my musikantisme. Is dit die woord? So ek weet nie of ek nou regtig nog musikant is nie. My gitaar het gebreek, my laaste gitaar, Takamine, het van 'n verhoog afgeval voor COVID. Dis 6 jaar later, ek het nou nog nie 'n gitaar nie. So ek weet nie hoe goeie music is nie. So ek mis die orkes. Ek gaan my bes te gee. Want dis wat my ma vir my gesê het, gee jou beste. Al het sy nie altyd haar beste gegee nie. So hierdie eerste liedjie is nou ons Moervrou. Almal ken hom as Jenny en O. En mense, ek was in daai jare bang geweest oor Moervrou. So hy is geskryf en dit gaan oor my skoonouers, toe ek hulle eerste keer ontmoet het, wat het ek eintlik bophare gehad of toe is dit al af, maar ek oorbelle. So vir 'n Karoo plaasboer het ek vreemd gelyk. So dis meer tong in die kies, hulle het my nooit soveel moeilikheid gegee nie. Maar ek het hom as student in 'n studentehuis geskryf voor die jaar 2000. So jare voor Disselblom. En ek het net op 22 vir die eerste keer gitaar begin speel en is een van die eerste liedjies wat ek geskryf het. En toe Alex nou my vrou vir 25 jaar, maar sy is daai stadium toe in Londen. So toe sit nou hierdie bietjie sentimentele liedjie wat ek toe nou 'n bietjie tong in die kies, maar met 'n dieper twist. Ja, soos ek sê, dis nou Moervrou, as jy nie van vloekwoorde hou nie, is regtig nie die ergste woord nie. So hy gaan so. Kan jy net in die begin ook net hande klap, dat ek net voel daar's 'n audience. As hy nou, ja. Top. As verf aan my vingers. Die dosent vra of ek dom is. Ek sê jou Moervrou. Ek sê Michael Angelo. En ek is 'n takkar mens. En ek is 'n oorbelseun. En jou pa jaag my weg. Jou pa sê my sleg. En ek is nie 'n jantnaphand. En ek is nie 'n tokkelok. En jou ma skree op my. Jou ma verkleineer my. Maar ek is 'n genuine nou. Ek is so genuine lief vir jou en jy bly by my. Maar jy is lief vir my. En ek is nie 'n bierpensklong. En ek is nie 'n braaivleishou. Ek het dit omgeruil. En jou boetie slaan my. Jou boetie boelie my. En ek is nie 'n joller nie. En ek is nie 'n verneker nie. Maar jou sussie like my. Jou sussie try my. Maar ek is 'n genuine nou. Ek is so genuine lief vir jou en jy bly by my. Want jy is lief vir my. En ek is 'n genuine nou. Ek is so genuine lief vir jou en jy bly by my. Want jy is lief vir my. Lief vir my. Daar's ek so rocker geklink. En ek se genuine nou, en ek bly lief vir jou, jy bly lief vir my. En ek se genuine nou, en ek bly lief vir jou, jy bly lief vir my. En ek se genuine nou, ek bly lief vir jou, en jy bly lief vir my. En ek se genuine nou, en ek bly lief vir jou, en jy bly lief vir my. Kiting. Ek sê ek wil maar hoë note. Het iemand my kop en ek sweet. Ek weet nie of dit julle is of omdat dit op YouTube is nie. Die interwêreldweb. Oor daai woord Jan Knaphand, weet julle wat dit beteken? Is 'n handyman in Afrikaans. In die HAT. So ons het altyd sulke vreemde woorde gebruik met Disselblom, soos Jan Knaphand. Dit is my baie mooier. Hoor jy, het jy vir my die Jan Knaphand se nommer? Dan weet niemand waarvan jy praat nie. So hierdie was ons liedjie wat ons bekend gemaak het, 25 jaar terug. En ek haat hom met 'n passie. Nikotien en kafeïen. Maar dit was eintlik 'n beeld roadshow. Hulle het 'n jeugkoerant gelaunch daai jare wat hulle Jip genoem het. Mense gaan dit, die jong mense gaan dit nie nou onthou nie. En toe het hulle vir my en Jaco, ons was eintlik ook nog nie Disselblom nie, toe het hulle ons geboek om die roadshow saam te doen. Ek het grappietjies gemaak en toe moes ons 'n Jip liedjie skryf. So hierdie liedjie was oorspronklik 'n liedjie oor 'n koerant. Wat gaan dit soos Britney Spears sit op haar stoel en wara wara en jy lees net jou Jip. En toe ons nou die eerste serie opneem, toe gaan ons mos kort liedjies en ek sê vir hom, hoor, ek wil nog altyd, daar's 'n U2 song wat gesê het like black coffee like nicotine. En ons is nie nou by U2 nie, maar ek wil daai lirieke gebruik het. En toe sê ek vir hom, kom ons verander net die woorde. Toe verander ons letterlik net die woorde van die Jip liedjie van die beeld. En dit het ons bekend gemaak, maar dit is vir my ons popliedjie. So dis nie vir my 'n lekker liedjie nie. So ek gaan hom speel as ek onthou wat se koord begin hy. En dan toe as ek hom sou wou opgeneem het. Bietjie donkerder. Sit ek in my stoel, dis vir jou wat ek voel. Ek voel besonders diep, want vir jou het ek so lief. Kan ek die woorde onthou nie? Sit jy op my bank? Sit jy op my bank? Jy's weg so lank. Ek voel besonders diep, want vir jou het ek so lief. Jy's my nikotien en my kafeïen, my hart loop oor as my hou. Nee, kan ek glad nie die woorde onthou nie. Kan ons oorbegin? Jy kan begin. Maggies, ek kan nie die woorde onthou nie. Dit maak my gespanne. Help hulle. Okay, gaan ons weer. Ek kan net die eerste sinnetjie onthou nie. Sit ek in my stoel, wat? Okay. Dis die liedjie wat ek die beste ken in my hele lewe. Julle maak my moer gespanne. Sit ek in my stoel, gaan julle wegkyk, ja. Lê hier op my bank. Sit ek op my stoel. Dis vir jou wat ek voel. Ek voel besonders diep, want vir jou het ek so lief. Ek lê hier op my bank. Jy's weg so lank. Ek voel besonders diep, want vir jou het ek so lief. Jy's my nikotien en my kafeïen, my hart loop oor as ek jou net weer kan sien. En jy's my nikotien en my kafeïen, ons twee saam is soos vuur en parafien. Hier in my gang, dis vir jou wat ek verlang. Ek voel besonders diep, want vir jou het ek so lief. Ek sit hier op my stoep, dis jou naam wat ek roep. Ek voel besonders diep, want vir jou het ek so lief. Jy's my nikotien en my kafeïen, my hart loop oor as ek jou net weer kan sien. En jy's my nikotien en my kafeïen, ons twee saam is soos vuur en parafien. Jy's my nikotien en my kafeïen, my hart loop oor as ek jou net weer kan sien. En jy's my nikotien en my kafeïen, ons twee saam is soos vuur parafien. Vir jou het ek so lief, vir jou het ek so lief, Vir jou het ek so lief. Ek dink iemand het hom nog nooit so gehoor nie. Dis mooi. Maar ek kan so stadig keer die woorde vergeet. Het iemand nie vir my 'n nat lappie vir my kop wat sweet nie? O, wragtig. Woe, doen syfers. Ag, twee liedjies om te gaan, dan gaan ek uitpaas. Dankie Tannie Adel. Nou gaan my kop eers blink nie. Blink hy nou? Ja, lyk goed, lyk goed. Okay. Hier is hierdie was wat die jong mense, dit het ons by die in die soos by die Joel ingekry, soos 'n akoestiek band. En dan, maar jy kan selfs sonder elektriese gitaar regtig soos 'n rock band klink met 'n groot system. En Car Watch Camels was die liedjie wat ek dink ons op kampusse bekend gemaak het. En dit het regtig letterlik gegaan, jare terug het ek gerook. En by die Pick n Pay Center, Figart Park in Bloemfontein. Toe is daar 'n oomie en ek het nie 'n sigaret nie en hy's 'n karwag. En ek bambe hom 'n karwag. En jy kan sien hy's so, ag, 'n karwag, 'n sigaret. En hy's onmiddellik ongemaklik om vir my te verduidelik, maar hy kan nie meer Camels bekostig nie. En hy het, soos by COVID het ons almal die cheap goed gerook. En daai tyd is hy skaam oor die goedkoop sigaret en hy sê toe vir my, maar hy het eintlik altyd Camels gerook, maar is hierdie alright? En ek sê vir hom, nee, hier is enigiets. En toe het ek die liedjie geskryf, Car Watch Camels, want dis eintlik wat hy graag wil rook, maar dit is net te duur geword. En toe is hier 'n bekende plek in ons dorp met die naam Firkin. Nou ek het 'n gebruiklikheidstequila. Ek drink nooit tequila as ek enigiets anders drink nie. Of braai en wat. As ek enigiets anders drink, drink ek nie tequila nie. En dit kom al van Bloemfontein af toe Mystic Boer nog oop was vir ook 25 jaar terug. Sal ek randomly 11 uur of 1 uur of 3 uur stop, instap, dan drink ek een tequila en dan stap ek uit en dan gaan ek aan met my dag. Toe ek doen dit nog steeds in Clarence of as ek goed gaan aflewer in Golden Gate, dan stop ek by Mountain Monkey. As ek so instap, gaan jou gebruiklikheidstequila. So verlede week het ek 'n draai gaan loop of huis toe gestap en toe het ek 'n nood en dan drink ek 'n gebruiklikheidstequila om die badkamer te gebruik by Firkin. Sê ek, hoor jy, ek gaan 'n tequila vat, maar dan kan ek piepie. En soos ek ingaan by die deur, stap hierdie, dit was Vrydag, so hier is al toeriste, stap hier 'n jong lat uit, nê? Nee? En hy het 'n ander woord gebruik, maar hy stap in my vas, soos in die deur en hy sê vir my, "Jinne, disselboom, Camel in my long." So hy het hom amper gekry. Hy het hom so 'n bietjie verward gewees tussen die bands en die lied. Maar dit was mooi, baie mooi. Disselboom. Ek het nooit so amper. Dis soos die ou die oomie, dronk oomie jare terug by KAKNK het my so gestop, dan jy moet so wag vir hom. Sê hy, staan, ek weet wie jy is, staan vas, staan vas. Toe sê hy, jy's DJ Disselboom. Toe het hy my tussen DJ Ossewa en Disselboom en Disselblom. Toe sê ek vir hom, oom, jy kan net so al gesê het ek's DJ Kurt Hofmeyer. So verwar jy almal. So hierdie is Car Watch Camels. Ek gaan nou kyk hoe vorder ek met hom. Jy stap elke dag by my verby met jou pakkies goed wat jou bevry, afgeroomde melk en laafvet yoghurt en jou hoë styl en 2000 rand se goed en die twee daarvan kom vir my en ek pas jou kar op, ek hou die skelms dop, ek vra nie veel nie, net fags in my pakkie en rook in my long. Ek rook my Car Watch Camels en voel I belong. Net fags in my pakkie en rook in my long. Ek rook my Car Watch Camels en voel I belong. Hier in die agtergrond is nou Lenka se klavier. Nie Lisa nie, Lenka. Kom wind, kom weer, kom son, kom maan, niks gaan my hier kan keer. Dag in dag uit sal ek wag en wag terwyl jy jou kinders laat leer. Ek pas jou kar op, ek hou die Skelms dop. Ek vra nie veel nie, net fags in my pakkie en rook in my long. Ek rook my Kawach Camels en voel I belong. Net fags in my pakkie en rook in my long. Ek rook my Kawach Camels en voel I belong. Boom, terre drom, dromme, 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 dromme. En ek pas jou kar op tot laat in die aand. En ek voel so weerloos tot laat in die aand. En ek pas jou kar op, ek hou die skelms dop. Ek vra nie veel nie, ek vra nie veel nie, ek vra nie veel nie, ek vra nie veel nie. Net fags in my pakkie en rook in my long. Ek rook my Kawach Camels en voel I belong. Net fags in my pakkie en rook in my long. Ek rook my Kawach Camels en voel I belong. Dankie vir daai. My stem kan nie, ek is gespan, ek kry nie daai hoë noot en hy trek so toe. Ek kan sommer voel hy maak so. Jesus, ek sweet soos 'n opgewonde flamink. Ek sal nie sê wat ek net gesê het nie. Ek sweet soos 'n flamink op hitte. Ek het al verby hulle gery, nou welkom, is daar so dam met op die hitte flaminke. Hulle word oranje en dan is hulle nie pink nie. Okay, is die laaste liedjie. Hierdie liedjie, wat het ons net 'n vreemde woord gebruik, nou kan ek nie onthou nie. Was Jan Knapan. So jy sou wel in hierdie song is daar die woord pleng. So die woord pleng is om jou hart uit te stort en dit het uit magneetwoordjies gekom. Maar die oorspronklike song, die songsnaam is Bang. So ek het na hierdie liedjie wat ek geskryf het, ek besef ek gaan dit nou nie weer reg kry nie. Dis een van die goed wat jy, ek weet nie hoe ek het tot vandag toe weet ek nie wat ek op die gitaar doen nie. Hendrik hier by die studio sal weet. En wat dit was geïnspireerd, ek het probeer met, ek dink ek het 'n jaar gitaar gespeel, met daai Smashing Pumpkins liedjie. Is dit 1974 of iets? Ek weet nie die song se naam nie, maar hy daai van kom van dit af. As jy dit so 'n bietjie, dan gaan jy so 'n bietjie Smashing Pumpkins se intro. En die oorspronklike song se naam was Sunflower Field, wat in 1998 geskryf is saam met 'n ander pel van my in 'n band. Dit was 'n Engelse liedjie, Sunflower Field, wat actually gaan het oor gay mense. Om weer die soeke vir aanvaarding of wat ook al. So dis eintlik ongelooflik dat mense dit nie weet waar dit oorspronklik vandaan gekom het. Toe ons die eerste album skryf, toe sê ek, hoorie, maar ek het hierdie song geskryf in Engels, maar kom ek skryf hom Afrikaanse lirieke. Toe inspireer my vrou my. En dis toe word bang. Nee, ek joh. Daar's 'n dieper betekenis, maar toe is hy eintlik maar vir haar geskryf en dan baie van die goed soos daar's 'n sin wat is van gister gaffel die dag met mif gemors en dit was deel van geblikte Afrikaans met die magneetwoordjies wat ons gehad het in blikkies. En dat jy dit so op die yskas gesit en dit was een van die sinne wat eintlik uitgekom het. So mense dink ek het geskryf en is eintlik per ongeluk gebeur en van die mooiste sinne vir my geword. So hier is die laaste liedjie, sy naam is Bang. Baie dankie, dit was heerlik. Ek sal my beste gee. En ophou sweet. Julle was 'n fantastiese audience. Dankie Potch, Joel. Dankie Kaktus op die vlaktes. Nostalgie. Dankie Lirika dat jy nooit jou van ons songs gecover het nie. Enige musikant se droom. Laat in die nag op die plankvloer hoor ek die geritsel van jou bekruip na my kamer. En ek word bang. En jy kan nie slaap nie, jy beroep jou op 'n warm koppie melk om jou te sus tot in droomland. En ek word bang. En dan slymer, verloor ek alweer. Dan slymer jy weg en los my alleen terwyl jy met jou drome veg. En ek word bang as jy so styf, styf teen aan my lê. 'n Monster jag jou en jy huil in my nek. Ek troos jou soos 'n kleuter, vryf jou hare en sê dis net ek, want jy is bang. En jy sê gister gaffel die dag met muf gemors. Vertel my van ons liefde en soog my siel met die regte kos, want jy is bang. Dan bleng ek my hart, vertel van my vrese, my vrae en my smart. En vroegoggend sorry, vergeet ek klaar waar ek moet wees, waar is Dou? Vroegoggend het ek heeltemal gevries. Lag ons liefde vir al ons bangheid. Ek gaan die laaste chorus reg kry. Ek het nou heeltemal iets anders gedink, sorry julle. Messing up a nice song though. Dan bleng ek my hart, vertel van my vrese, my vrae en my smart. En vroegoggend lag ons liefde vir al ons bangheid. Ja, ja, vir al ons bangheid. Ja, ja. Baie dankie. Dis die enigste koord wat ek kan speel wat klink asof ek weet hoe om gitaar te speel, is daai. En ek het dit per ongeluk op het afgekom een keer en toe sien ek gaan net so en toe dan klink dit so jazzy. I feel like a black man. Okay, jammer julle, dis die einde. Ek kon hom nie weer oordoen nie, want dis nou maar rou en eerlik. Hoe bang klink na 3,5 jaar.